Right, goeiemôre almal. Sjoe, hierdie mikrofoon is hard. Goeiemôre. Die wat nog koffie kry en nog nie koffie het nie, is reg, wees rustig. Kry vir jou 'n koffietjie. Asseblief, is altyd lekker. Ek weet daar's mense wat buite in die son staan. Ek wens ons kon miskien die diens buite gesit het, maar die windjie is 'n bietjie koelerig so op die blaaie. Ek wil welkom sê vir almal wat hier is. Al is het min. Ons het mense wat wyd en ver is, ons het mense in Mosambiek en mense in Natal, en ons het 3 mense van Dynamis wat Limpopo span gekry het vir ringbal. Moet nie my vraag wat ringbal is nie, ek weet is ergens tussen netbal en korfbal, so iets, en hulle is by die SA's, so ons sê vir hulle baie sterkte, en het, hoop het gaan goed met hulle, en dat hulle hulle gaat uit sal geniet daar, en nie sal seer kry nie, en ja, vanoggend is ons muziekbediening ook Missing in Action, allemaal oorals op verskillende plekke. Ek sien een van hulle is 'n man, ry motorfiets ergens in Natal, hoop hy is veilig en het gaan met hulle goed. Maar so het ons, en daar het ek het geweet dit gaan gebeur, right. Die generator is net gauw bezig om oor te slaan, so hulle sit die generator af en dan gaan die ligte weer aankom, so gee ons net 'n rukkie. Asseblief, sorry vir die mense op video, die load shedding switch over is actually op tyd. Dit is supposed to be om, gewoonlik vat het so 30 minute, maar in any case, kos wag net gou, ons sal nou weer aan die gang wees. Right, welkom in Suid-Afrika. Excuse, ek sê dit spesifiek vir die mense van oorsee wat inskakel. Ons het so 'n paar mense wat ons join van reg oor die wêreld. Welkom ook aan julle. Load shedding is maar deel van ons realiteit. So, sorry vir daai hiccup. En ons is tans besig met 'n reeks boodskappe oor om eerlik met God te wees en eerlik jou hart uit te praat. En vanoggend praat ons oor die tema my hartseer is soos 'n berg en verlede week het ons gepraat oor die lewe is onregverdig en ek sê vir my vrou, dis so opvallend dat hierdie tema of laasweek se tema het dubbel die hoeveelheid views in video's gehad op ons Facebookblad en op ons YouTube kanaal as wat enige vorige preek gehad het. En dit wys vir ons dat wat is dit wat in mense se harte leef? Wat is dit wat mense ontstel of kwaad maak of wat is die emosies wat hulle beleef en dat die feit dat die lewe onregverdig is of dat mense dit so beleef is nogal iets wat redelik algemeen daar buite leef. So as jy dit gemis het, gaan kyk asseblief die video, dit is op ons Facebookblad en op ons YouTube kanaal. As jy nie weet hoe om uit te kom nie, vra my, stuur my WhatsApp en ek stuur vir jou 'n link. En ons het laasweek het ons geleer wat is die 7 lesse wat ons kan leer wanneer ons toys gooi en ons dink die lewe is onregverdig en die lewe is onregverdig. Maar hoe hanteer ons dit as gelowiges? Maar die belangrikste ding wat ons geleer het laasweek en wat ek hoop jy hierdie week ook leer en wat jy met jou gaan saamdra is dat ons kan en ons moet eerlik wees met God. Ek dink partykeer ons het hierdie houding wanneer dit by God kom dat jy word groot. Ek weet nie van julle nie, maar ek het groot geword nog in die ou taal en in die ou manier van dinge doen. Jy weet, as jy bid, dan verander jou stemtoon. En as jy bid, dan moet dit hierdie groot woorde wees, en dit moet hierdie verskriklike titels wees vir die Here. En jy moet elke tweede sin moet 'n aanhaling uit die Bybel uit wees. Dis hoe dit vir my gevoel het. En dit het vir my, toe ek jonk was, het dit vir my die gevoel gegee dat God is ver. En dat God is hierdie, hoe sal een mens sê, hierdie formidabele wese, wat ek so in absolute vrees van moet leef, dat ek kan nie met hom eerlik wees nie. En dink, dis die fout wat ons maak. God het nodig dat ons met hom eerlik is, want as ons eerlik is met hom, is ons eerlik met onsself. En dis wat ons in hierdie reeks doen, is om te kyk na tekste in die Bybel en mense in die Bybel, wat met God eerlik was, absoluut blatant 100% eerlik.
en wat kan ons daaruit leer? Want het was eerlijk op een goede manier en eerlijk op een slechte manier. En vandaag gaan ons aan met hierdie ding. En ons gaan dan nog op een psalm krijgen. Kijk, maar voor ik dit daar kom, wil ik jou een vraag vragen. En dit is dit. Dit is die volgende. Wat is daar tans in jou leven wat voor jou hartseer veroorzaak? Nou, as jy deel is van ons familie, morgen is voor ons een moeilijke dag als een familie. Met COVID het ons 5 mensen verloor in ons uitgebreide familie en die naaste aan ons is Shamijnse broer en morgen is het jaar sedert hy oorlede is. En dit is wat ons gedagtes vul. Is daai gedagte aan dit het so skielik gebeur, so onverwachts. En dit los daai hartseer, daai seer, daai stikkend. En verander is dit weer net dit wat die afgelope week gebeur het, of so bietjie meer as 'n week terug met Mia wat oorlede is en haar diens wat die afgelope week was en dat so vol was dat die mense moes staan en dit het die gemeenskap geraak en hartseer gemaak en seer gemaak. En dalk is dit ook vir jou dieselfde. Dalk het COVID of een of ander saak gemaak dat jy 'n geliefde verloor het. Of dalk in jou lewe is daar hierdie gebroke verhoudings, mense met wie jy sukkel om oor die weg te kom en maar jy wens jy het en of dis familie en mense het uit mekaar uitgedryf of die verhouding is besig om te verbrokkel of dit nou 'n huwelik is of wat ook al dit is, 'n vriendskap dalk wat jarenlang aangegaan het en ergens het daar net 'n klip in die pad gekom. En nou is jy hartseer daaroor, of dalk is die teleurstelling van iemand wat jou te na gekom het. Jy is net hartseer en teleurgesteld in die lewe, want iemand in wie jy jou vertroue geplaas het, of het nou vir 'n transaksie was, of 'n besigheid was, of 'n vriendskap was, en jy het jou vertroue in iemand geplaas, en hulle het net jou vertroue teleurgestel, en jou te na gekom, en jou in die rug gesteek, of jou ingedoen. Of dalk is die toestand van jou besigheid, of jou boerdery. En dis iets wat ek moet vir julle eerlik sê, of dinge wat in jou lewe gebeur as gevolg van die ekonomiese realiteite daar buiten. Ek moet vir jou sê, dis gesprekke wat ek baie het die afgelope tyd. En die een ding wat my tref, en ek is jammer mans, as jy op die video kyk en as jy hier sit, wil ek jou asseblief vra, moenie trots wees nie, te trots wees nie. Ek het met een of twee mans die afgelope tyd gepraat en dan is die, dan, hulle moeilikheid is al groot, en hulle donker is al groot, en diep, en baie donker, voordat hulle die vrymoedigheid het, om te sê, maar help, bid saam met my, praat saam met my, kom ons soek saam die Here. En as dit is wat jou hartseer maak op hierdie stadium, as dit is wat jou ongelukkig maak op hierdie stadium, dan wil ek vra dat jy, sal eerlik wees met God daaroor, maar ook met jouself, en dat jy sal hulp soek, en raad sal vra, en dit beteken nie, jy is swak, of jy is 'n failure, of wat ook al nie, inteendeel, want in tye van hartseer, kan het vir ons voel, dat ons word oorweldig, en ons is lam gelê, en ons het nie die krag nie, want hierdie berg lê voor jou, en jy weet nie om daar oor te kom nie, dit voel net soos, asof jy net onder die bed wil inkruip, of onder die duvet wil inkruip. Ek sê altyd, ons het gespot op waar sit die, ek gaan nou HOD swat, en dit het niks te doen met, om ek belittle nie onderwysers nie, maar HOD was 'n afkorting vir horisontaal onder die duvet. En dis wat ons gesê het, as ons nie wil klas toe gaan nie, en as ons nie lus was vir enige iets nie, dan, en jy het gevoel hierdie Griekse vraagstel, of hierdie wat ook al sielkunde was my einde. In geval, skatteeks lief vir jou, maar sielkunde was nie nice nie. In geval, en ek weet nie hoe jy voel nie, maar as jy tans so voel, of as jy al so gevoel het in jou lewe, en daar gaan weer, en dit is, ek is jammer om het te sê, dis die lewe, daar gaan tye kom wanneer jy weer so gaan voel. Jy gaan deur 'n ding werk, en dan gaan jy dink jy is okay, en dan gaan die volgende ding jou tref, en die volgende ding jou tref, want dit is die lewe. En in daai seisoene moet ek en jy met die Here kan eerlik wees, en vanoggend gaan ons kyk na iemand wat in so 'n seisoen was, en wat eerlik was daaroor. En ons vind hierdie gesprek van Dawid in Psalm 30. En hy begin so, 'n Dawid psalm, 'n lied vir die inwyding van die tempel. Hy sê, ek sal die lof verkondig, Here, want U het my gered. U het my vyande verhinder om bly te wees oor my. Here, my God, ek het na U geroep om hulp en U het my gesond gemaak. Here, U het my gered van die doderyk. U het verhoed dat ek saam met ander wegsak in die graf. Sing tot eer van die Here, julle wat getrou is. Loof sy heilige naam. Sy toren duur net vir oomblik, maar sy genade is lewenslang. In die nag vloei die trane, maar in die oggend is daar vreugde. Toe ek voorspoedig was, het ek gesê, sê Dawid, niks sal my ooit beweeg nie.
U goedheid, Heere, was voor mij soos een stevige berg. Maar toen u van mij af wegdraai, was ik verskrik. Ik heb naar u geroep, Heere, ik heb bij u gepleit om genade. Wat zal dit u baat als ik straf, als ik wegzak in die graf? Kan mijn stof u loof in die doderijk, kan mijn stof u trouw daar verkondig? Luister, Heere, wees mij genadig. Help mij toch, Heere, u het my droefheid verander in het dans van vreugde. U het my rouwkleren weggeneem en my met vreugde geklee. Daarom zal ik sing tot u eer en nie swyg nie. Heere my God, ek sal u dank vir altyd. Hierdie psalm eindig, aan die einde kom ons achter, maar hoekom is hierdie psalm geskryf? Wat is dit wat David besig was om vir die Here te sê? Hoekom voel hy soos hy voel aan die begin? Want aan die begin het hy hierdie, soos hierdie worship gevoel, en hy wil net die Here se naam groot maak, want die Here is awesome, en die Here is great, en vanochtend toe ek hier vroeg hier is, en ek sit die muziek op, en die stoel is leeg, toe denk ek aan die tekst waar Jesus sê, dat as die mense ophou, die mense ophou om God te prys, sal die klippe dit doen. Toe denk ek, toe hou ek worship vir die stoele. En dit was amazing geweest vir my, en ek, miskien is ek net weird. En David het hierdie, uit hierdie gevoel, maar ek wil die Here sy naam groot maak, en ek wil die Here prys en alles, maar as jy in die einde van die psalm kom, dan kom jy achter wat het gebeur. Daar was iets slegs in sy leven. Daar was een moeilike situasie. En hy sing hierdie lied van lof aan die Here, want die Here het hom vertroosting gebring. Die Here het hom deur hierdie ding gevat, wat vir hom moeilik was. So daarom gaan ons die psalm van onder af oplees, sodat ons kan agterkom wat hoe hy beweeg van sy hartseer tot by sy vreugde, want die psalm help ons daarmee. So in hierdie psalm kom ons agter, daar ses goed wat my en jou kan troos in tye van hartseer. En die eerste is, dat God kan jou droefheid verander in 'n dans. Hy sê dit aan die einde, hy het my droefheid verander in 'n dans van vreugde, my rouklere weggeneem en met vreugde geklee. En ek weet dat as een mens hartseer is, of as een mens seer het, of as jy teleurgesteld is, of as jy op een negatieve plek is, is die laaste ding wat jy gaan glo, as ek vir jou sê, weet jy wat, die Here gaan hoe jy nou voel, jy sit nou in sak en as, maar nou gaan jy dans van vreugde. Jy gaan my nie glo nie, jy gaan dink, wat weet hy? Maar wat gebeur is precies wat ons laas week in Psalm 73 gesê het, wanneer het die draaipunt gekom vir die ou wat gesê het, maar die lewe is onregverdig. Die ou wat die psalm geskryf het was Asaf, en hier kom David, en precies dieselfde gaan ons ontdek in hierdie psalm, dat wanneer ons op een negatieve plek is, of sleg voel, of hartseer is, of teleergesteld is, dan voel ons, maar God is ver. En hoe meer ek dit recht kry om nader aan God te beweeg, hoe meer verdwijn my hartseer, hoe meer besef ek, maar wie is ek? Wie het God my gemaak? Waarmee seën hy my elke dag? Daar sê hy, kyk tot die kinders skree uit, God is goed. Nee, dis wat die kleintjie sê, God is goed. En as ek en jy dit gaan besef, as ons besef dat ja, jy is hartseer, ja, jy is op een slechte plek, en is die probleem, wanneer ons hartseer is op 'n slegte plek is, dan beweeg ons verder van God af, en ons gooi ons toys, soos ons laas week gesê het, en jy is kwaad, en jy is teleergesteld, en jy wil amper God afskryf, maar as jy verby die punt kom, en jy sê, maar nou gaan ek God begin soek, en ek gaan God se teenwoordigheid soek, en ek gaan nader aan God kom, dan gaan jy agterkom, maar ja, die jou rede vir hartseer is groot, maar jou rede vir blydskap is groter. Die tweede vertroosting wat ons by God kry is, en hier is huge, dis huge, huge, is God help jou, al is die hartseer jou skuld. Baie van ons sit ons self in situasies, die verbrokkelende verhouding wat jy het, wat jou hartseer maak, of die vriendskap wat jou teleergestel het, of jou besigheid, of jou boerdery wat dier een moeilike tyd gaan, of jou eie huishouding wat dier een moeilike tyd gaan, is soms ongelukkig ons eie skuld. Verkeerde keuses is gemaak, verkeerde besluite is geneem, toe dit goed gegaan het, het ons die kite te hoog laat vlieg, en nou gaan het een bykie stuiver, en nou kom een mens nie by al die punte uit nie, of wat ook al, en nou kom jy achter, maar hierdie rede tot kommer, hierdie rede tot hartseer, hierdie rede tot wat ook al my ontstel, is dalk my skuld. Is nie altyd nie, soms is het die lewe, soms is dit, soos ek sê, die afsterwe van iemand, is nie jou skuld nie, maar
hier gaan daar dier, maar wanneer dit jou skuld is, kom hierdie psalm en die Heere sê, selfs al is dit jou skuld, sal die Heere jou help. Vers 7 tot 11, hoor hierdie woorde. David sê, toe ek voorspoedig was, het ek gesê, niks sal my ooit beweeg nie. U goedheid was vir my soos 'n stewige berg, maar toe u van my af wegdraai, en hoekom sal hy voel, God draai van hom af weg, want hy droog gemaak. En dan sê hy, toe was ek verskrik, ek het u geroep, ek het gepleit vir die genade, en dan kom hy met hierdie, excuse, ek leef type saak, en hy sê, maar as ek dood gaan, dan kan ek u mos nie worship nie, en David het ons musiek gemaak vir die Here. En dan sê hy, maar as ek dood is, kan ek u nie worship nie, maar mens worship in die hemel ook. So eintlik hou sy argument hou nie waarde nie, maar hy probeer op God se gevoel speel. Hy sê, ek kan nie meer vir hierdie mense musiek maak nie, en ek kan nie meer 'n koning wees as ek dood is nie. So Here, u moet my nou kom red, u moet my nou kom help. En David het foute gemaak, huge foute. En die fout wat hy na hierdie, in hierdie psalm na verwys, en wat hy terug oorgaan, is een van die donkerste tye in sy lewe, waar hy ander man se vrou gevat het, die man laat vermoor het, met die vrou getrou het, hulle het 'n baba gehad, hulle het die baba verloor, en hy moes daar die sonde voor die Here erken, en hy moes dit bely, en hy moes die fout regmaak. En hy is gekonfronteer daaroor, so vir David weet wat dit is, om 'n fout te maak en te voel, jy voel ver van die Here af en jy is hartseer, maar die hartseer is jou eie skuld. Maar toe David sy sonde herken en hy bely dit en hy val neer voor die Here en hy soek die Here, toe verander die Here dit. En die Here kom deur vir David en hy bewys genade aan hom en hy tel hom op uit die modder en hy sê vir hom, ek gaan nie jou koningskap by jou wegvat nie. Ek gaan nie dit doen nie. Ek hou jou in jou posisie. Ten spyte van wat jy gedoen het, want jou berou is vir my genoeg. En die Here wil dieselfde vir my en vir jou kom sê vandag, dat as jy hier sit en jy gaan deur 'n moeilike seisoen, en jy is hartseer, of jy is teleurgesteld, of jy is neergedruk, of jy weet nie watter kant toe nie, en daai situasie waarin jy is, is die gedeeltelik of in totaliteit jou eie skuld, dan kom die Here en hy sê, maar jy kan my nog steeds soek. Jy kan nog steeds na my toe kom, jy kan nog steeds jou hart voor my oopbreek, jy kan nog steeds met my eerlik wees. Lees gister ergens op Facebook, het iemand weer daai so post, hy was al baie op Facebook gewees, oor wat is die verskil tussen die duivel en die Heilige Gees, en dan sê hy, die eerste sin is, die duivel veroordeel jou, maar oor hy laat jou skuldig voel en sleg voel oor jou sonde, en dan sê hy, maar die Heilige Gees oortuig van sonde. Hy kom net en hy sê vir jou, hy, maak reg. Maar die duivel sê vir jou, as hy met jou praat oor jou sonde, dan sê hy vir jou, God soek jou nie meer nie. Jy is te sleg vir die Here. Jy is nie God werd nie. En in sulke tye moet ons die duivel ignoreer en die Heilige Gees hoor. Die Heilige Gees wat net sê, luister, jy het 'n fout gemaak, maar dis alright. Praat met die Here, maak reg. God sal vergewe. Want sy genade is huge. God wil ten spyte van wat jy gedoen het, ten spyte van wat ook al jy gedoen het om hierdie moeilikheid te veroorsaak, wil God jou red en hy wil jou help en hy kan jou hier uithaal. Al vat dit lank en al gaan dit moeilik wees, al is dit 'n moeilike ding om deur te kom, God wil jou help. Die derde vertroosting wat ek in hierdie psalm ontdek het, toe ek het deurgewerk het, wat was, God se toorn is min en sy genade is oorvloedig. David kom en hy kom vertel, maar God het twee grafies. Die een grafie is sy straf. Hy sê, maar dis 'n klein grafie. Dis een van die tuingrafies wat jy kry. En dan sê hy, maar God het 'n ander graf. Dis 'n huge skopgraaf. Nou, ek weet nie of ons jong mense deesdae nog weet wat 'n skopgraaf is nie. Mens kry 'n plat graaf, nê, wat jy die rande spit, en dan kry jy so 'n groot graaf. Hy lyk soos 'n bak. En dis 'n skopgraaf. En met hom vat jy baie aan. Toe ek die eerste keer in my lewe, ons moes sand op 'n bakkie laai, toe ek die eerste keer 'n skopgraaf vat, en nou is my pa staan langs my, en ek probeer nou groot en sterk wees, en my pa geef my die plat graaf, en ek sê, nee, ek gaan hy groot graaf vat, en toe ek hom vol skep, toe is ek nie sterk genoeg om hom op te lig nie, toe sê my pa, vat jy die kleintjie, ek sal die groote vat. En David kom en hy sê, maar God se genade is soos daai groot skopgraaf. Hy sê, sing tot eer van die Here, jy wat getrou is, loof sy heilige naam, sy toren duur vir 'n oomblik. Met ander woorde, hoeveel is 'n oomblik in 'n leeftyd? In jou leeftyd,
van 70 of 80 of hoeveel jaar die Heere jou ook al voor gaan spaar, as ons gelukkig is. Dan is een oomblik letterlijk, dis soos een spikkel, dis soos amper niks. So David kom en hy sê, in termen van jou leven is die toren van God is soos een oomblik in jou leven. Maar genade is levenslang, dis al die andere oomblikke, is Godse genade. Dis letterlijk, ek denk, dis nog kleiner as een kopgraaf, dis, of as een tuingraafie, Godse toren. Hy kom en hy sê, dis so klein, jy sien het amper nie. Sien Godse genade in jou leven raak. En dan sê hy hierdie woorde, in die nacht vloei die tranen, maar in die ochend is daar vreugde. So ek wil vir jou vraag, die laaste woorde, die in die nacht vloei die tranen, maar in die ochend is al vreugde. Het iemand al vir jou gesê, as jy down and out is, jy is moeilik, en het is sleg, en jou leven is sleg, en iemand wat jy lief het is dood, of jou bezigheid sikkel, of jy, wat ook al hierdie goed wat ons in die begin voorbeelde van genoem het, jy is op die plek, en iemand kom na jou toe, en hy sê vir jou, ach toe, maar moet nie waar in die morgens die son wees, kyn. Het iemand dit al met jou gedoen? As jy dit ooit met my wil doen, moet jy meer as 'n armlengte van my afstaan. Want dis die laaste ding wat ek wil hoor. As ek nou myself jammer kry en ek is nou bad, die lewe is nou bad en ek is nou ongelukkig oor 'n saak, moet nie vir my sê, môre gaan die son weer skyn nie. Ek is nog nie by môre nie, ek is by nou. Hier waar ek nou is, son skyn nie. Maar dis hoe ons voel, nee. Toe maar moet nie waar nie, jy kan maar my vat en my op my skouer tik en sê, môre is die son weer skyn, ek sê nie slaan nie, ek het self beheer, ek is van Nigel. Het vat 'n bietjie meer om my kwaad te maak. Maar ons doen dit, en ons reaksie as ons dit hoor, is ons wil dit nie hoor nie. Maar David kom en hy sê dit nie as hierdie ondeurdagte trooswoorde wat ons vir mekaar sê nie. David kom en hy sê dit op grond van Godse genade. Hy sê, voor hy sê, môre sal die son wees skyn, sal hy sê, kyk na jou lewe. Hierdie ding, hierdie slegte ding, is 'n spikkeltjie. Dis 'n oomblik van jou lewe. Kyk na die res van jou lewe en sien Godse genade. En dan sê hy, môre sal die son weer skyn. Dan sê hy, hierdie hartseer hou vir vanaand, maar môre is dit weg. So David kom nie en hy sê net sommer dit hierdie leefwoorde nie. Hy kom en hy sê, hy baseer dit op feite, hy baseer dit op die grootheid en die goedheid van God. Hy sê, God is groter as, dit wat jy nou voel is 'n oomblik. Godse genade is vir die res van jou lewe en elke dag sien dit raak. Dit Godse genade oortref sy toren 1000-voudig. Die vierde vertroosting wat ons in hierdie psalm kry is, God red van siekte en hy red van dood. En David was 'n skaapwagter voor hy 'n koning was en toe hy 'n koning word, toe was hy 'n kryger en ergens in between van toe hy gemove het van skaapwagter na koning, toe het hy vir Goliat doodgemaak. So hy het mooi geweet van hoe werk dood en hoe werk siekte. En wat gaan als daarmee saam? So David verstaan dit. En daarom kan hy hierdie gebed bid, kan hy hierdie eerlike woord tot God roep, en hy kan sê, Heere my God, ek het na u geroep om hulp, u het my gesond gemaakt, Heere, u het my gered van die doderyk, u het verhoed dat ek saam met ander wegsak in die graf. Hoeveel keer was hy in die oorlog, hoeveel keer het met hom sleg gegaan, en God het hom gehelp, en God het hom gehelp, en God het hom gehelp, en hy besef dit, en hy roep dit op, en hy sê, Heere, u het my gered, so as ek hier is, as ek hier, en wil u nog iets deur my doen, en met my doen. Maar die realiteit vir ons in ons leven is, dat God red altyd van siekte of dood, altyd, 100% van die keer, maar die redding of verlossing is nie altyd, wat ons wil hê nie. Soms sê ons, God red my van my siekte, en hy doen dit, deur jou te laat doodgaan. En dan dink ons, maar dis nie fair nie. Dis nie fair nie. Hoe red God my van my siekte, deur, of iemand anders wat ek lief het? Hoe red hy die persoon van siekte, deur die persoon weg te vat? En dan moet ons Jesaja 51 vers 1 en 2 gaan lees, waar God sê, die regverdig is, gaan dood, en niemand verstaan dit nie. Maar wanneer God die regverdige laat sterf, dan red hy hom van die kwaad en die boosheid van hierdie wêreld. God kom en hy red ons van siekte. Soms maak hy jou gesond. Soms nie. Soms red hy vir jou van die dood. En jy's in hierdie
noue ontkoming, hierdie amper ongeluk. Ek hoor gister, daar was hierdie massieve ongeluk gewees, net buiten Pretoria. Hulle sê iets soos 13, 15, 16 karre in 'n ongeluk, 70 mense is beseer, bus, een trok, een taxi, een klomp goed, dit is een massieve ongeluk, hulle weet nie eens hoe dit gebeur nie. 70 mense beseer, al 70 die mense het een nieuwe kans gekry, het nog een kans gekry, het gisterochtend opgestaan en nie geweet het gaan gebeur nie, en vanochtend kan hulle nog steeds opstaan, of dalk lê hulle in 'n bed en kan nie opstaan nie, maar hulle lewe nog. En God het hulle van die dood gered, maar hy doen dit nie altyd nie, of nie soos ons het wil hê nie. Wanneer ons tot God uitroep in ons siekte, wanneer ons tot God uitroep as ons die dood in die oog kyk, dan sien ons daai goed as negatief en sleg, en ja, vir daai oomblik is dit negatief en is sleg, maar God kyk uit die perspektief van die ewigheid, en vanuit die perspektief van die ewigheid, weer eens is jou siekte of jou dood is net 'n oomblik. Wat vir ons wag by God is ewig, sonder siekte, sonder dood, sonder hartseer. So ja, as God jou op hierdie aarde red van siekte en dood, dan is dit genade. Maar as hy jou red van siekte en dood deur jou te laat doodgaan, is dit ook genade. Maar ons sien dit nie so nie, maar die vraag wat ek jou wil vra vanoggend is dit: as God jou gered het van die dood, wat maak jy nog hier? En ek sal dit altyd vra, elke keer as ek hierdie punt aanraak, want is my verskriklike ding wat ons moet besef, dat as jy met jou kar ry, en jy ry deur Maguba's kloof, en jy kom om 'n draai, en jy, in die oom, jy, as jy om hy draai kom, sien jy dat hy kom 'n kar van vooraf, en hy het oor die sperstreep gegaan, en hy is in jou baan, en dit is soos 'n oogwink, en dan gaan jy verby die kar, en dan besef jy, ek weet nie hoe ek het reg gekry nie, maar ek het reg gekry. Sal nooit vergeet nie, ek het een aand van, ek weet nie, van Pretoria of Polokwane of ergens, ek was op die pad net verby Moria, as jy op pad terug Sanhinto, en dan kom jy mos deur by Moria verby, en dan maak die pad so dip, en dan gaan hy op, en dan gaan hy om so die redelike skerpere gedraai, en is een baan elke kant, met een redelike breë geelstreep, en toe ek deur die dip kom, toe staan daar twee beeste voor my in die pad, en ek is op 120, en ek wil by die huis kom, dalk nog vinniger, ek het nie my spoed gekyk nie, ek wou net by die huis kom. Ek kan nie vir julle sê hoe ek by die beeste verby nie. Ek weet nie. Ek weet nie of ek uitgedraai het nie, ek weet nie of hulle gehardloop het nie, ek weet nie of hulle, hoe het hulle stil hoe ek by die twee beeste verby is, weet ek tot vandag toe nie. Ek kan nie vir jou sê wat het gebeur nie. Maar ek sta verby. En toe dit klaar gebeur het, in die oomblik, toe sê ek vir die Here, Here, dankie dat U my lewe gered het. Ek wy my lewe op niet aan U toe. U het my gered, want ek is nog nie klaar nie. Daar's nog iets wat ek moet doen. Here, wys my en ek sal dit doen. En dis wat ons moet doen. Wanneer God ons red, soos hy Dawid gered het van die dood en van siekte. Dawid het God het nog goed gehad wat hy moes doen, en ons gaan nou gaan ons agterkom wat dit was. Daar's goed wat hy nog moes doen. En daarom het God hom gered. So as God jou gered het, hoekom het hy dit gedoen? Hoekom is jy nog hier? Hoekom haal jy nog asem? Want God het 'n plan. God het nog iets wat hy deur jou wil doen. Die vyfde vertroosting wat ek en Jan kan vashou in hierdie moeilike tye in ons lewe, is God gee die ultimate oorwinning oor jou vyande. Dalk is dit wat jy ervaar op hierdie stadium, hierdie hartseer, hierdie ongeluk wat jy beleef, hierdie oomblik van moeilikheid in jou lewe, is dalk omdat jy voel maar die hele wêreld is teen jou, of jou vyande is teen jou, of dit gaan beter met ander mense soos ons laas Sondag gesê het, of daar's mense by die werk wat nie nice is met jou nie, of vriende wat jy gehad het wat jou afgeskryf het, want hulle was vriende gewees toe jy die groot karre gery het, en nou gaan het bietjie sleg met jou in jou lewe, en jy ry nou nie meer die groot kar nie, of jy kan nou nie die duur vakansies bekostig nie, en hou hulle jou afgeskryf, en hulle het jou een kant toe geskuif, want jy kan nie meer saam met hulle speel nie. Soms is die hartseer of die pyn wat jy ervaar as die toedoen van ander, van mense wat teen jou werk, wat jou nie gun wie jy is nie, of gun wat jy is of wat jy het nie. En in daai tye kom die Here en hy sê, maar ek wil jou ook troos. Dawid skryf en hy sê, ek sal die lof verkondig, Here, want U het my gered, U het my vyande verhinder om bly te wees oor my. Die Here kom en hy sê, maar selfs al is jou hartseer jou eie skuld, sal ek jou help,
en as dit iemand anders se skuld is, sal ek jou ook help. Ek sal jou beskerm teen jou vyande. Ek sal die aanslag wat hulle maak teen jou, sal ek tot nul maak. Ek dink is in Jesaja wat daar staan, dit wat die wapens wat teen jou gesmee is, sal ek omkeer en omdraai. No weapon that's formed against you shall prosper, dink ek is hier teks in Engels. Die Here kom en hy sê dit vir my en vir jou. En ons moet dit onthou. Ons moet onthou dat God sê, maar jou vyande, ek is groter as dit, ek is die Here, ek is God. En al lyk jou vyande vir jou huge en onoorkombaar. Dis 'n ander psalm wat sê, met my God storm oor ek, wat? Spring ek oor 'n muur en any case, julle verstaan wat ek bedoel. God is net die een wat jou help. En dan ons laaste vertroosting, die 6de een, is die rede vir die skryf van hierdie psalm, en is iets wat ons laasweek ook aangeraak het, toe ons gepraat het oor hoe kry ek het reg om te besef dat as die lewe onregverdig is, dit is nie onregverdig nie, God bly goed vir my, is monumente is beter as tente. Hierdie is die rede vir die psalm. In die eerste vers staan daar hierdie woorde, en in die laaste vers staan hierdie woorde, 'n Dawid psalm, 'n lied met die inwyding van die tempel. En dus hoekom die Here Dawid se lewe gespaar het. Want hy wou gehad het, Dawid moet vir hom 'n tempel bou. En dan sê aan die einde, daarom sal ek sing tot eer van u, en nie swyg nie, Here my God, ek sal u dank vir altyd. So in die eerste vers en die laaste vers kry ons die rede, wat gebeur hier, hoekom voel Dawid, maar het gaan goed, God is goed, want dis 'n hoogtepunt in sy lewe. Daar is letterlik 'n monument, 'n tempel staan daar, en hy kan vir die Here sê, kyk hier, kyk hoe goed is u, Here, u het my toegelaat om hierdie ding te doen, ek kan op hierdie oomblik, kan ek in hierdie oomblik wees, u het hierdie hoogtepunt in my lewe gebring, en nou dat ek hierdie hoogtepunt sien, nou onthou ek die laagtepunte van my lewe, en ek besef, maar God is goed, sy guns reën oor my lewe. En laasweek het ek ook daaraan geraak, en vanoggend gaan ek het weer sê, in oomblikke van hartseer en pyn, bou ons tente, en dan gaan kamp ons by daai tente, daai goed wat gebeur het, daai persoon wat dood is, daai besigheid wat ons verloor het, daai kind wat ons afgeskryf het, ons familie wat met ons lelik is, of wat ook al, daai goed wat op skool gebeur het, goed wat in die weermag gebeur het, ons maak sulke mental notes, 1 Korintiërs 13 staan, die liefde hou nie boek van die kwaad nie, maar ons doen nie daai ding nie, ons hou boek van die kwaad, ons hou boek van die moeilike goed. En elke keer is daai persoon wat jou te na gekom het, by jou verbykom, of jy ry verby 'n plek, dan kom al daai emosies weer uit. Dan is jy weer negatief van vooraf, weer hartseer van vooraf. Jy blaai deur jou Bybel en jy kom op die begrafnisblaadjie af, of die boekmerk wat op jou pa se begrafnis was, of wat ook al, en dan skielik is dit net weer van vooraf. En dan gaan slaap jy vir 'n nag of twee in daai tent, wat jy by daai hartseer gebou het. Party van ons trek daarin, ons gaan staan, ons lewens gaan staan stil daar. En ek glo, jy kan die hiermee identifiseer, ek glo dat jy al genoeg hartseer in jou lewe beleef het, of seerkry in jou lewe beleef het, dat jy kan verstaan wat ek bedoel as ek sê, ons slaan tent daarop. Maar die punt is, ons moet nie daar 'n huis bou nie. Moet 'n tent wees wat tydelik is. En want hoe ons werk is negatiewe goed onthou ons, maar positiewe goed onthou ons nie. Hier sit jy vanoggend. Jy kan asemhaal, jy het lewe. En ek het hierdie voorbeeld al 'n miljoen keer gebruik. As jy dink God is nie goed vir jou nie, ry van hier af hospitaal toe. Ek gaan nie eers daai ding van gaan loop in die ICU rond nie. Ek gaan nie eers daai kaart speel nie. Gaan draai sommer net daar by die admin afdeling. En vra vir hulle moet vir jou rekening uitmaak vir alles wat met jou kan fout gaan in elke operasie wat jy kan hê. Hulle moet vir jou rekening uitmaak vir dit alles. En as jy daai syfer gesien het en hy gaan in die miljoene der miljoene wees, dan gaan jy sien hoe goed is God vir jou. Net omdat jy hier kan sit en kan asemhaal. Die prestasies in jou lewe, die kinders wat vir jou gebore is, die huwelik wat jy het, die prestasies wat jy behaal het, die prestasies wat jou kinders behaal het, die goeie tye, daai familiebraai en daai kuiers, daai vriendskappe wat jou gedra het deur moeilike tye,
Daar is hierdie hope en hope goeie goed, jou eerste nieuwe kar, jou eerste eie huis, die eerste keer toe jou kind geloop, die eerste keer toe jou kind sy doek skoon gemaak het, jy het nie gedink as 'n hoogtepunt nie, maar het is, ander mense droom daarvan, maar die hoogtepunte gaan voorbij ongesiens, dit word dalk miskien een post op Facebook, maar oomblikke van hartseer en pijn, moet daar ons hak vas, ons hak vas. En David kom met hierdie psalm, en die Here kom met hierdie psalm, en hy kom sê vir ons, maar bou eerder monumente as tente, daai goeie goed wat gebeur, maak 'n big deal daarvan, hoekom? Want in jou laagtepunte, kyk jy na die monumente, en jy sê, daai woorde wat ons nou gesê het, Godse toorn is 'n klein grafie, sy genade is 'n groot grafie, 'n huge graf, 'n skopgraaf. Die oomblik as ek meer monumente bou as wat ek tente bou, is daar iets wat my deerdra deur my moeilike tye. Dan is die my herinneringe aan Godse goedheid en Godse guns in my lewe is wat my laat sê, maar hierdie is tydelik. Wat my laat uitroep soos Dawid, in die nacht treur ek, maar in die oggend is daar blydskap. Kan ek saam met Dawid sing en sê, jy het my droefheid verander in 'n dans. En nou kom hierdie psalm, soos Oprah sal sê, full circle. Nou verstaan ons, hoekom Dawid hierdie psalm begin, en hy sing en hy is bly, en dan gaan, raak het al meer negatief en negatief, want hy onthou die verlede. Maar die rede vir sy lied, is want God is goed ten spyte wat in my verlede gelê het. Of het my skuld was, of het my vyande was, of het my siekte was, of my hartseer was, God het my gered. So hier nou, in jou hartseer, in hierdie moeilike tyd wat jy beleef, in hierdie ongeluk wat jy beleef, in hierdie ontevredenheid wat jy beleef dalk, wil God jou vraag vra, en ek wil vra jy met hom gauw antwoord, nou, hier, ek gaan vir jou paar sekondes gee, en het gaan nie eers lang vat nie. Noem 5 plekke in jou lewe waar Godse genade oor jou gereën het. Is nie eers moeilik nie. My troudag, die geboorte van Christine, die geboorte van Eben, die dag toe ek my doktersgraad gekry het, die dag toe Dynamis begin het, die dag toe Dynamis 'n gebou gekry het, ek kan aangaan en aangaan en aangaan, daar's honderde voorbeelde van Godse genade in my lewe, en in joune ook. En nou dat jy daai 5 goed genoem het, sit daai goed, en hoe huge dit is, en hoe amazing dit is, sit dit nou langs hierdie 1 of 2 redes vir hartseer of pyn. En voel hoe God jou droefheid verander in 'n dans. En dis wat iets wat ek en jy doelbewus moet doen, dis hoe Dawid dit reggekry het, dis die resep wat God vir ons gee, want wat die duiwel probeer doen is, hy probeer jou daar in hy gat hou, hy wil hê jy moet vastsit in jou hartseer, hy wil hê jy moet in daai put, moet jy verdrink, want as jy dit doen, dan is jy useless vir die mense om jou, en jy is useless vir die Here, jy is net hierdie lijk wat rondloop en oorleef en survive. Dis actually iets wat mense van mekaar sê, jy vraag vir iemand, hoe gaan het met jou, en dan sê hulle, ek leef nog, en ek verstaan dat die mens soms so voel, maar God wil nie hê jy moet so voel nie, God wil hê jy moet sê, ja, gisteraand was daar hartseer, maar vanoggend, vandag is 'n nuwe dag, gister het ek gehuil, vandag gaan ek dans van vreugde, want God is goed vir my, en God help my. So wat sien jy, as jy daai goed teen mekaar sit, Godse goedheid, Godse guns, Godse genade, wat aanhou vir 'n leeftyd, versus hierdie oomblik van hartseer, hierdie oomblik van pyn. Daarom roep God jou nou om met hom te praat, soos wat Dawid in Psalm 30 gepraat het, om nou in hierdie oomblikke vir God te sê, maar Here, u genade is genoeg. So kom ons doen dit, kom ons praat met die Here. Sê vir hom dankie vir al die amazing monument en groot goed in jou lewe, en in jou verstand gaan bou monumente van daai oomblikke.
gaan maak een Facebook post, gaan maak een Instagram post, 5 foto's van hierdie events in jou leven en sê, hierdie is Godse monumente in my leven. En dis groter as enige hartseer wat ek ooit sal beleef. En maak het vas, zodat iemand wat vir jou lief is, iemand wat met jou getrouwd is, iemand wat jou kind is, jou man, jou vrou, iemand wat saam met jou werk, die post kan sien, en as hulle sien, jy is daar onder in die gat van hartseer en droefheid, want jy gaan daar kom, want die lewe is die lewe, dan herinner hulle vir jou en sê, onthou jy die dag, toe jy die 5 goed gepost het, onthou dit nou ook, God is goed, so nou hier in hierdie oomblik, maak die jou oor, sien die 5 goed wat die Here vir jou gedoen het, en is blaas baie meer, maar net die top 5, wat jy nou kan aan dink, sê vir die Here daarvoor dankie, en dan sê jy vir hom, maar dis groter, as die hartseer of die pijn wat jy ervaar. Heere, saam met elkeen hier vanochtend wil ek kom bely, dat ons soms so vastgedraai word in ons ongelukkigheid of in ons hartseer, dat ons die goedheid vergeet. Heere, dat ons soms so vastkyk in die berge wat voor ons is, dat ons vergeet dat U, Heere, ons oor baie berge gevat het en deur baie dale gevat het. Heere, U is vir ons goed, U was vir ons goed, en U sal altyd vir ons goed wees. Ons hartseer hou vir oomblik. U genade is vir altyd, Here. Mag ons dit onthou. Mag ek dit onthou vir my eie lewe. Mag ek dit onthou vir Dynamis. Here, in hierdie post-COVID tyd waar dinge moeilik is en stoele dan vol is en dan is hulle leeg en waar begrotings klop en dan nie klop nie. Here, help ons, help my om vast te hou aan al die goeie goed wat U gedoen het in my lewe, wat U gedoen het in die geskiedenis van Dynamis. Here, mag elke een van ons te doen, in ons besighede, in ons boerdery, in ons professionele lewe, in ons werk, in ons huis, in ons huwelik, in ons verhoudings. Here, mag ons die goeie goed onthou, in daai oomblikke wanneer sleg gebeur, wanneer dinge ons hartseer maak, of dinge moeilik is. Here, dankie dat U ons deerdra, deur daai tye. U is groot, en U is goed, en U is God, en U is getrou, en ons prys U daarvoor, Here. Here, in hierdie oomblikke wil ek kom intree vir elke een wat hier sit, wat hartseer en pyn beleef. Spesifiek dink ek nog steeds aan ons gemeente, ons gemeenskap wat geruk is deur die dood van Mia. Ek wil bid vir Willis en vir Gerda wat die hoof is van die laerskool, wat moet teruggaan na skool toe en hulle deur hierdie seisoen moet help en moet dra en moet krag gee en moet inspireer. Ek wil bid vir elke een in hierdie gemeenskap wat geraak is deur daai saak, op een of ander manier. Ek wil bid vir elke een hier wat vir 'n ander rede, hartseer of pyn beleef, ongeluk, ongerief, wil U vir hulle uitkoms gee, Here. Op U tyd en op U manier, wil U vir ons uitkoms gee, Here. Ons vra dit regtig in afhanklikheid. Here, nou in hierdie oomblikke wil ek kom bid vir ons land. Heere, iemand het in hierdie week 'n post gemaak en gesê, elke keer as load shedding aankom, bid vir ons land. Dis die manier om vir ons te sê, maar bid vir jou land. Heere, ons is so geneig om ons vuiste in die lucht te gooi en te vloek en te skel en te skree vir waar gaan hierdie land heen? Wat is besig om te gebeur? Heere, maar elke keer as die ligte afgaan, moet ons onthou, U is die lig. U is die antwoord. U is die oplossing.
En in plaas van om te vloek en te skel en te skree oor ons land, wat ons in elk geval nergens gaan brengen en wat niks gaan verander nie, kom ons bid. Here, so nou hier, net na die ligte aangekom het, vir 'n paar uur en het nou weer afgegaan vir 'n paar uur, wil ons kom intree vir ons land, vir ons landse leiers, vir ons landse mense, mag ons terugkeer na God toe, mag ons val op ons knie en mag ons erken dat U is God en ons het U nodig. Mag ons regering dit doen, mag elke persoon dit doen, mag kerke oorloop, mag mense oorloop van oorgawe aan U, mag mense net in straat en net stop en besef, ons het God nodig. Ons bid vir ons land, ons bid vir al mense. Here, U het ons hier 'n ligpunt gemaak aan die suidpunt van Afrika. U het ons 'n ligpunt gemaak vir die wêreld. Mag ons U lig skyn. Here, ons bid vir ons land, ons bid vir al leiers. Mag hulle korrupte vingers verbrand. En mag hulle hande met gebrande vingers gebedshande vorm. Mag hulle in gebed voor U buig en hulle sonde bely en mag ons saam ons land herstel. Here, en nou, hier in hierdie oomblikke, is ons herinner aan die goedheid en die guns in ons lewe. Wil ons vir U kom dankie sê met ons tiendes en ons offergawes. So moeilik soos dit vir ons soms voel om dit te gee, Here, want ons weet wat nog moet betaal word. Wil ons aan U getrou bly, Here, want U is aan ons getrou. Ontvang ons tiendes en ons offergawes. Ons bid dit in U naam. Amen. Ek kry nou geleentheid om die Here te dien met jou offergawes. Die virtuele offergawe mandjie gaan verbykom vir die ouens wat op video inskakel. Ons gaan 'n WhatsApp uitstuur en ons gaan dit op ons Facebook bladsy sit, al die goeders wat jy nodig het, bankbesonderhede, snap scan, link, al die goeders. As jy hier is fisies, daar's 'n kaartmasjien agter as jy dit nodig het. Daar's 'n snap scan kode op die stoel, daar's 'n mandjie wat verbykom, hoe jy ook al wil, of ons bankbesonderhede is op die blaadjie. Gewoonlik op dinsdagoggende is dit manne van God, daar gaan nie hierdie week wees nie, ek sal vir die manne ook 'n WhatsApp uitstuur direk, buiten nie vir die feit dat dit skoolvakantie is, is Johan wat Musomo se kantore vir ons oopsluit, is by die SA's vir ringbal, so hy is nie beskikbaar nie, en 'n klomp van ons manne is weg in Mosambiek en by die see en all the rest, so ons gaan bietjie terugstaan vir die vakantie, ons sal 'n WhatsApp weer uitstuur en ek sal op 'n Sondag ook sê wanneer ons weer begin. Vir dieselfde rede as daar ook nie woensdag aand byeenkomste nie. Ons het op so ruk terug aan die begin van die kwartaal of net so na die begin van die vorige kwartaal het ons op woensdaande begin met 'n diens vir mense wat sukkel om op naweke kerk toe te gaan as gevolg van omstandighede of wat ook al verpligtinge in hulle lewe. En ons sal dit weer hervat na die skoolvakansie. Vleur dames het 'n kreatiewe oggend, dis volgende Saterdag. Ek dink daar is miskien nog een of twee plekke oop, hy is eintlik redelijk vol, daar is net 10 plekke, hulle gaan so 3D kruis maak en allerlei technieke leer en hulle gaan koffie drink en thee drink en verversings en die 300 rand sluit alles in. As jy nog 'n plekje wil bespreek, gaan draai net by Charmain en mans, as jy 'n oggend wil hê sonder jou vrou, dis 'n goedkoop enetjie. Stuur haar soontoe en dan gaan doen jy die ding. Skies, het ek dit hardop gesê? Ek is vieslik, nee. Ek motiveer my vrou om sulke oggende te reël. Nee, ek spot. Dis deel van die lewe. Mans moet tyd alleen hê en vrouens moet tyd alleen hê, anders gaan ons mekaar vermoor. It's life. Jy moet so 'n bietjie net 'n breek ook kry. En hierdie is 'n geleentheid om 'n konstruktiewe breek te hê. So, ek gaan nou die seën van die Here uitspreek. En as ek klaar die seën van die Here uitgespreek het, gaan ons wat hier is, gaan 'n stuk worship muziek luister en saam sing as jy die woorde ken. Die refrein is maklik om te leer, maar die lied is van Elevation Worship en die lied se naam is Same God. Daai God wat ons nou van gepraat het, wat vir Dawid gehelp het teen Goliat, daai God wat vir Moses gehelp het deur die see, daai God wat Maria 'n baba gegee het en sy was 'n maagd, daai God wat wonderwerke laat gebeur, dis dieselfde God wat ek en jy aanbid,
Dis dieselfde God wat 'n realiteit is in jou hartseer en in jou seerkry. En ons gaan daai lied luister of daai lied sing as 'n getuienis en as 'n belydenis en as 'n loflied om vir die Here te sê, maar dis die God waarin ek kies om te glo, al lyk dit of my land uit mekaar val. Al lyk dit of my lewe uit mekaar uitval. Al is ek hartseer, ek glo in daai God vir wie niks onmoontlik is nie. So ontvang die seën van die Here. Die Here kom sê vir my en vir jou, ek die Here sal vir jou goed wees. Ek sal vir jou sorg. Ek sien jou raak in jou hartseer, in jou pyn, sê die Here. En ek gee vir jou my liefde. Ek die Here sal jou goedgesind wees. Ek sal vir jou voorspoed gee. So verbind ek myself aan jou, sê die Here, want jy is my kind en ek is jou vader en ek wil jou seën. Amen. Ek net die video afsit en dan worship ons lekker saam.